Hierdie week op Bravo, Armand Oukamp gesels oor sy bedrywige jaar. As Bravo by jou keier beteken dat jy doen iets reg, so dis vir my 'n groot eer dat jy hier is vandag. Keier agter die skerms by die grootste vertoning in Afrikaans. Dit was ongelooflik om almal hier te hê. Waar kry jy 'n groter verhoog as die Afrikaanse groot verhoog? 9000 mense. En ontmoet die opwindende nuwe musiekgroep Legkaart. Dis Bravo, hierdie Sondag aand 7:30 net op Kyknet.